het afgekom op hierdie baie ongewone toneel naby jou huis in Johannesburg. Verduidelik asseblief wat gebeur het. Daar was baie 'n gat in die muur. Maar ek gekyk het, toe draai ek weer om. Toe maak ek draai, ek stop ek daar. Die ewe skielik sien ek die jeep in die swembad. Ja, blykbaar was 'n leerling drywer en sy het die kar gery. En toe beland sy in die swembad in deur die, soos ek gesê het, voor 'n precast wall. Toe beland sy in die swembad. Die man wat op die linkerkant gesit het, passier, en dan het die dak gebreek en haar toe uit die kar gevat. Toe gelukkig is niemand beseer, erg beseer nie. En ook gelukkig dat daar niemand in die swembad was nie. Ons kan gelukkig daai Sondag gewees, het was Sondag en so, maar dit was 'n bietjie bewolk daai dag en die pa het vir die kinders gesê hulle mag nie buite daai middag gaan swem nie as gevolg van die weer. Die pa het net toevallig op die toonbank gesit by sy huis en Discovery Channel gekyk en aircraft disasters gekyk. Toe gebeur dit goed. Dit is 'n uitlyn disaster in sy agterplaas.